Goeiemôre, Vaders Hart. Welkom bij ons in hierdie oggend en sal spesiaal kom welkom sê vir almal wat ons besoek volgend, vir elke persoon wat saam met ons kuier in hierdie oggend, elke persoon wat hier is dalk vir die eerste keer. Welkom. Ek weet jy dink dit nie, maar dit is spesiaal vir jou wat ons dit doen. En vir ons geliefdes en vriende van Vaders Hart. Dit is een voorreg om jy te kan dien in hierdie tyd. Dit is een moeilike tyd. Dit is een tyd waar mense baie vrae het. Dit is een tyd waar ons baie noodoproepe kry van mense in vrees. Dit is een tyd wat ons baie mense kry wat vraag dat ons moet indruk en bid. En daarom het Dr. Frost een bidstelsel geskep waar mense bid 24 ure dag. En al vir 'n week lang bid ons 24 ure dag. En dankie vir elke persoon wat bid. Dankie vir elke persoon wat intree. Dankie vir elke persoon wat hierdie week in die aande saam met ons gebid het. Ons weet het was baie. Elke aand 8 tot 9 op een Zoom call of lewendig op Facebook te wees, is dit vat energie, dit vat tyd. Maar weet jy, ons moes eenvoudig net kom en bid, want ons moes die verskil maak in die land. Jy, jou gebed, het die verskil gemaak. Baie dankie vir elke ene wat saam met ons gebid het. Dankie vir elke een wat gestaan het in die tyd. Dit is belangrik dat ons staan. Dit is belangrik dat ons bou aan ons volk. Dit is belangrik dat ons bou aan ons mense, aan ons land. Dat ons opbou en inbou. En dankie vir elke een van julle. Dankie vir elke bydra. Dankie vir elke persoon wat nie fopnuus aangestuur het nie. Maar eerder besluit het om nie die stuurknoppie te druk nie. Dankie. Dankie vir elke een wat 'n goeie getuienis vir ons gebring het. Dankie vir elke persoon wat kom getuig het van hoe God voorsien het in die situasies. En vir die mense wat binne in hierdie situasie is, binne in hierdie pyn, ons het 'n goeie woord vir jou. Ons wil jou kom opbou en ons wil jou kom rig en jou kom help in hierdie dag. En dit is 'n voorreg vir ons om saam met jou te kan woord breek in hierdie tyd. Here, dankie dat ons kan saam kuier in hierdie oggend. Here, elke een van ons onder die klank van my stem is hier vanoggend met 'n ander behoefte, hier vanoggend vanuit 'n ander plek, hier vanoggend in die natuurlike vanuit 'n ander posisie. Here, vir die wat hier is vanoggend uit 'n posisie waar hulle direk benadeel is, waar goed van hulle geneem is, waar goed van hulle weggevat is, waar mense lewens verloor het, waar familie dood is as gevolg van die pandemie of as gevolg van die oproer. Here, ons kom in hierdie oggend en ons wil elke persoon kom nader trek. Here, in u liefde, Heilige Gees, daar waar jy hulle ontmoet vanoggend, in liefde, Heilige Gees, vra ons dat jy hulle sal nader trek. Ons vra dat jy sal nader sit in hierdie oggend en dat jy sal weet dat Jesus Christus het 'n plan vir jou. Binne in dit waar jy is, het Jesus Christus 'n plan vir jou. Dankie Here, dat ons u plan kan inbid vir ons mense, vir ons land, dat ons kan weet, u is in hemelse plekke, en ons sit saam met u in hemelse plekke. Dankie dat ons vanoggend mekaar kan bemoedig, en saam met mekaar kan kom kuier rondom u woord. Ons geef u die eer daarvoor in ons, is ontvanklik. Here, ons verklaar ons ontvanklik vir die woord in hierdie oggend. In Jesus naam. Amen. Kom ons gaan en ons gaan jubel en juig en maak die naam van die Here groot saam met Jan en span. Da's 'n nuwe generasie wat opstaan in ons land. Hulle kree is Jesus en hulle hart is aan die brand. Hulle voete is bereid om te loop waar Jesus loop, en hulle harte is bereid om te glo in God se woord. En daar's 'n nuwe generasie in ons land en hulle glo in Jesus. Hulle glo in sy naam. Daar's 'n nuwe generasie in ons land. Hier kom ons, hier
is die nieuwe generatie wat opstaan in ons land. Ons kree is Jesus en ons hart is aan die brand. Ons voete is bereid om te loop waar Jesus loop. En ons harte is bereid om te glo in Godse woord. En daar's 'n nuwe generasie in ons land. En hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam. Daar's 'n nuwe generasie in ons land. Hier kom ons. Kom ons, een nieuwe generatie. Want ons is mense wat roep na Jesus. Mense wat soek na ons. Mense wat roep na Jesus. Mense wat soek na ons. Daar's 'n nuwe generasie in ons land. En hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam. Daar's 'n en daar's 'n nuwe generasie in ons land. En hulle glo in Jesus, hulle glo in sy naam. Daar's 'n nuwe generasie in ons land. Hier kom ons, hier kom ons, hier kom ons, 'n nuwe generasie. In die hande en die jou ons was. Ons is tot alles in staat dier die bloed en kracht. Die genade is groter as wat ons kon dink of droom. Vergifnis, vrede en die toekomst saam met die. Ons is waarlik vry deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry, waarlik vry. Ons lewe is in die hande en die jou ons vas. Ons is tot alles in staat dier die bloed en kracht. Die genade is groter as wat ons kon dink of droom. Vergifnis, vrede en die toekomst saam met die. Kom aan kijk! Ons is waar vry deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry deur die bloed van die lam.
ons is nou sterk, ons is gezien, deur die bloed van die lam. Ons is gezond, ons is nou rijk, ons is beskerm, deur die bloed van die lam. Ons is geliefd, ons is nou sterk, ons is gezien, deur die bloed van die lam. Ons is gezond, ons is nou rijk, ons is beskerm, deur die bloed van die lam. Bloed van die lam, die bloed van die lam, die bloed van die lam. Die bloed van die lam, die bloed van die lam, die bloed van die lam. Die bloed van die lam, die bloed van die lam, die bloed van die lam. Die bloed van die lam, die bloed van die lam, die bloed van die lam. Ons is waarlik vry, deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry, deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry, deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry, waarlik vry. Dankie Jesus, dat ons hier net kan aanbid vanmôre. Kom en stort net die Gees oor ons uit, soos ons die teenwoordigheid geniet. Hier is heilig, hier is heilig, hier is heilig. Heere God, U is heilig, U is heilig, U is heilig, my Heere God. Kom ons sing, U is waar. U is waardig, U is waardig, U is waardig, my Heere God. En ek staan God. En U is waardig,
Heere, U is waardig. U is waardig, Heere God. Heere, ons wil in hierdie oggend net kom en U naam groot maak. Ons wil by U kom indruk. Heere, die God van hemel en aarde, die Skepper. U is waardig. U is waardig. Keres sorontono maschente ne machia sarente ne mare sontono. Jesontono maschente ne ma Jesu. Heere, U is so waardig. Heere, ons het so nodig om by U in te druk. Heere, ons is een volk wat uitroep na U. Ons is een mensdom wat uitroep na U. Heere, in hierdie tyd kom en ons kom druk in by U. Heere, elke persoon wat afgedwaal het, wat weggedwaal het, wat minder op U aangewese was, wat nader staan, wat sê, maar ek het 'n fout gemaak, ek het 'n God nodig. Ek het 'n fout gemaak om af te dwaal. Ek het 'n fout gemaak om lou te word. Ek het nodig om warm te word. Here, in 'n tyd wat die omstandighede om ons weer wys dat ons 'n God nodig het. 'n Tyd wat mense weer nader roep. Wat mense dring om in te druk by die lewende God. Here, laat ons toe om net na U toe terug te kom met verootmoediging. Te sê, Here, ontvang ons. Here, ontvang ons gebede. Here, ontvang ons. Ontvang elke persoon wat terugdraai na God. Elke persoon wat besef dat hulle nie genoeg tyd by U spandeer het nie. Elke persoon wat besef hulle moet hulle weer verander. Here, vanoggend kom staan ons in die gaping vir elke een van hulle. Ons kom sê, Here, hoor hulle roep. Here, dankie dat U 'n God van genade is. Dankie dat U 'n God van liefde is. Dankie dat U 'n God is wat vir ons wag soos 'n pappa, wat in die pad kyk en sien wanneer ons kom.
soos die story van die verlore seun. Here, dankie dat ons na u toe kan kom. Here, dat ons u kan sien hardloop na ons toe. Here, dat ons kan verslag ontvang van medegelowiges wat sê ons kon God in die situasie sien. Ons kon die hand van die Here sien in hierdie situasie. Dankie vir die wonderwerke. Sê vir die dankie Here, dankie dat ons by u kan indruk. Dankie dat ons kan weet dat u God is. Dankie dat ons kan weet dat ons nie hoef vas te staar aan dit wat voor oë is nie. Want ons geveg is nie in vlees en bloed nie, maar ons geveg is teen die owerhede, teen die magte. Ons geveg is in die gees. Here, dankie dat ons u troon kan nader in hierdie oggend. Dankie dat ons kan weet dat u ons ontvang in liefde. Dankie Jesus Christus dat ons kan weet dat ons in u geregtigheid kan instap. Dat ons sit in hemelse plekke. Dankie Heilige Gees, dat jy die naprediker van die woord is. Dankie dat jy ons herinner aan God se liefde, die feit dat God ons uitverkies het, ons eerste lief gehad het. Here, in hierdie oggend is ons ontvanklik vir die woord. Heilige Gees, kom help ons, kom deel met ons. Kom leer ons, kom wys ons, kom rig ons, kom gee ons nuwe gedagtes. Kom gee ons 'n nuwe rigting. Bonatuurlik. Alles in die naam van Jesus. Amen. Dit is vir ons so groot voorreg om jou te kan dien in hierdie tyd. Dankie vir elke een van julle wat staan. Dankie vir elke een van julle wat daar is vir die mense om jou. Vir die medegelowiges. Vir die nie-gelowiges. Want is deur ons wat staan en indruk en help en daar is vir hulle en hulle ontvang in liefde, wat hulle die lig van Jesus Christus sal sien, die weg sal sien. Dankie vir elke een van julle wat opofferings maak in hierdie tyd. Dankie vir elke een van julle wat steeds inbou in hierdie bediening in hierdie tyd. Wat steeds 'n offer bring, 'n tiende, 'n lofoffer, 'n geloofsoffer, 'n liefdesoffer. Laat my toe om vir jou geesoffer, vir jou werklike fisiese offer wat jy gebring het, jou bydra tot hierdie bediening, in watter vorm ook al, dalk finansieel, dalk deur gebed, dalk deur ondersteuning, dalk deur tyd te spandeer saam met iemand. Dankie. Ek wil elke persoon wat inbou in hierdie bediening vanoggend bedank en sê, kom ons lig jou offer op voor die lewende God. Here, dankie vir elke persoon wat die geesbeginsel verstaan van inbou in die bediening. Here, vir elke persoon wat 'n bydrae maak, vir elke persoon wat inbou. Here, maar nou wil ek kom bid vir die offer. Sê, Here, aanvaar dit, ontvang dit as 'n offer tot U. Here, gee dat ons elke offer wat ontvang word, so sal aanwend dat dit sal uitbou aan die vyfvoudige bediening. Om vir mense te wys dat dit nie gaan oor mense nie, maar dit gaan oor U. Here, net oor U. Die drie enige God, Vader, die Seun Jesus Christus, die inwonende God uit die Heilige Gees. Here, dit gaan net oor U. Alle eer, alle lof net aan U. Ontvang die offer. Here, stuur die keur van die seëninge in Jesus naam. Amen. In hierdie oggend wil ek met jou gesels oor padmerkers, padwysers. En ek wil met jou gesels oor 'n geskiedenis en oor padmerkers. En wanneer ek en jy van Pretoria of Kaap toe ry, ek's in Pretoria, dis kom ek dit as voorbeeld gebruik en almal wat in Pretoria is wil altyd Kaap toe gaan. Ek weet almal wat in die Kaap is wil nie Pretoria toe kom nie. Net 'n grappie. Maar as jy Kaap toe ry, ry ek en ek volg padtekens. In Afrikaans het ons so 'n mooi woord wat padtekens beskryf. Ons praat van padpredikante. Tekens wat 'n weg wys wat hulle self nie gaan nie, want hulle staan vas. Maar hierdie padpredikante wys my en jou waar ons moet draai en nie moet draai nie. Maar elke 200 meter langs die pad staan 'n klein steentjie wat 'n padmerker genoem word. En vir my en jou in ons geloofslewe wat ons stap,
In die geschiedenis, in die natuurlijke wereld waar ons stap, is daar padmerke, padwijzers langs die pad, wat mij en jou wijs waar ons vandaan kom en waar ons op pad heen is. En hierdie tyd waar ons nou is, is weer een van die padmerktye. Een van die padmerke in die geschiedenis. En ons gaan in die toekomst terugverwijs na hierdie tyd. Soos wat ons terugverwijs na ander. Waar was jy, toe jy gehoor het van die gebeure, wat in Suid-Afrika gebeur het, 9 juli 2021? Die begin van die plundery. Van julle was moontlik binnen in hierdie situasie. Van ons, soos ek, was hier bo in Gauteng. En ons het geglo, ons is ok, totdat die stropery na ons toe ook gekom het. In ons, op ons voordeur. Maar weet jy, ek kan steeds nie sê, dat ek weet hoe dit voel nie. Ek sien net videogrepe, gesels met familie, vriende, medegelowiges, wat te midde van hierdie ongelooflike katastrofe staan. Dit is net so ongelooflik, so onwerklik. Gemeenskap werk op 'n beginsel van almal soort van hou die wette van die land en eerbiedig mekaar se bestaans en eiendomsreg. Wel, dit het nie heeltemal so gewerk nie. Die polisie word opgestel en befonds en versprei oor die land in 'n beginsel van wet en orde sal naastenby gehandhaaf word. Daar word net eenvoudig nie voorsiening gemaak vir groot massas getalle mense wat besluit om teen die handhaaf van wet en orde te draai nie. Mense wat gedryf word deur 'n gees van anargie, van verwoesting en nie die reëls van goeie gemeenskap eerbiedig nie. Vanoggend wil ek vir jou sê, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar die geveg is teen die gees. Ons geveg is in die gees. Dankie vir elkeen van julle wat staan. Ons kry so baie terugvoer en getuienisse waar julle die situasie oorrompel deur liefde en geduld en toevou aan die dag te lê. Dankie vir elkeen wat 'n ander tegemoet kom, wat 'n ander help. Elkeen wat genade verleen aan sy naaste. Ek weet, in 'n tyd soos hierdie vat dit baie. Wanneer daar so 'n impakvolle geskiedenis, gebeurtenis in die geskiedenis gebeur, soos as ons terugkyk, kan jy onthou 1994 se nuwe Suid-Afrika? Kan jy nog onthou die toue waarin ons gestaan het om te stem? Kan jy onthou die gebede wat opgegaan het in 1994, die wonderwerke wat gebeur het, die getuienisse wat uitgekom het van die wonderwerke wat gebeur het? Wel, ons is nou weer in so 'n tyd. Onthou jy die 1995 wereld rugby wereldbeker? Die wen toe president Nelson Mandela uitgestap het met sy nummer 6 trui. Onthou jy dit nog? Onthou jy 9/11 van 2001 van die VSA? Onthou jy die COVID-pandemie van 2020-21? Wel, ons staan nog binnen in daardie tyd. Ons gaan nog terugverwys in die geskiedenis. Ons gaan praat. As 'n padwyser gaan ons gebruik die pandemie. Maar nou is ons binnen in so deel van die geskiedenis. Hierdie stroping van ons land. Padwysers word gebruik wanneer ons stories vertel van die geskiedenis. Wanneer ek en jy in die gees praat met mekaar, gebruik ons ook padwysers. Die dag toe ek Jesus Christus aangeneem het. Die dag toe ek gedoop is. Die dag toe ek die uitstorting van die Heilige Gees ontvang het. Die genade ontvang het om die geskenk van die Heilige Gees ten volle te gebruik en die gawes van die Gees die geskenke oop te maak en te gebruik. Dis padwysers in my en jou lewe. Kan jy onthou die jaar toe jy matriek was, jou eerste werk? Ek kan onthou van die stories oor die Tweede Wêreldoorlog, waarna ek moes luister toe ek 'n kind was. Net die ander dag vertel ons by 'n skoolreünie van die groot haal, wat gebeur het in 1985 in Pretoria. Wel, gewoonlik onthou mense waar hulle was toe die gebeurtenisse plaasgevind het. Dit laat my wonder, waar was jy toe jy gehoor het van die Julie 2021 plundering? Internasionale nuus het opskrifte vertoon
Thousands go looting as South Africa law and order breaks down. Waar was jy? Waar was jy in die natuurlijke toe jy die nuus gehoor het? Maar vandag wil ek nie oor die natuurlijke praat nie. Ek wil nie oor die nuus praat nie. Ek het dit maar slechts gebruik as aanknopingspunt om uit te kom by die werklike vraag vir my en jou vandag. Vandag wil ek met jou praat oor die geestelike rondom die plundertog wat Suid-Afrika getref het. Die vraag is, waar was jy geestelik toe jy die nuus gekry het? Waar was jy geestelik? Op watter plek was jy in jou gees mens, in jou gees pad, in jou gees stap met God? Waar was jy toe jy die reaksie gehoor het? Hoekom vraag ek dit vir jou vanoggend? Want jou geestelike stand het jou eerste reaksie, jou eerste gedagte bepaal. Ja, voordat jy gehoor het van die vernietigende aanval deur ons eie mense in ons land, het jou geestelike stand reeds bepaal hoe jy gaan reageer. Geestelik was jy op 'n plek wat bepaal het hoe jy reageer. Jy sien, ons as mense hardloop, ons vries of ons veg. Broer, suster, geliefde in Jesus, ons moet nie hardloop na die slegte nuus om dit te versprei nie. Elke persoon wat het moet sien, sal dit deur sosiale media kry, ek verseker jou. Jy hoef dit nie te verstuur nie. Moenie die draer van slegte nuus word nie. Ek en jy moenie hardloop met die slegte nuus nie, maar met die goeie nuus. Ons moet nie vries en vasval in vrees nie, maar veg. Ons moet veg in die gees en ons eerste gedagtes moet gevange geneem word aan gehoorsaamheid tot God. En ons mobiliseer in die gees. Jy en ek, wat nie te midde van die aanval is nie. Ons wat nie op die oomblik moet veg vir ons lewe of vir ons goed nie. Ons moet veg in die gees. Dis die tyd wat ons moet opstaan in Jesus se oorwinning. En die volle wapenrusting opneem en veg vir die wat in die situasie is. Dis die tyd vir my en jou om te staan vir die wat binne in daai natuurlike situasie is. Die vraag is, who wants to live forever? Ons het nodig om slim besluite te maak. So 'n gebeurtenis in die geskiedenis gee vir ons elkeen 'n skoon bladsy. Elkeen van ons het 'n skoon bladsy rondom hierdie stukkie geskiedenis wat ek en jy moet gaan skryf. En my woord vir oggend het ek dan getitel 'n skoon bladsy. En ek wil vir ons begin en ek wil lees in Jakobus 3. En ek wil vir ons lees Jakobus 3 vers 17 en 18. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein, dan vredeliewend, vriendelik, geseglik, vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. Geliefde, wat 'n fenomenale versie vir my en jou in hierdie tyd. 'N Vers wat ons uit die kop uit moet ken, 'n vers wat ons op moet staan in hierdie tyd. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein, dan vredeliewend, vriendelik, geseglik, volbaar. Wanneer ek en jy in die ry staan, wanneer ek en jy die vrugte pluk in die natuurlike vir dit wat gebeur het in ons land nou, moet ons in die gees seker maak dat ons die goeie vrug pluk. Vers 18, en die vrug van die geregtigheid word gesaai in vrede vir die wat vrede maak. Is ek en jy die vredemakers in hierdie tyd? Is ek en jy die vredemakers? Dankie aan elke een van julle, vir elke gelowige wat bid en 'n altaar oprig van gebed vir ons land. Ons mense, ons gemeenskap, ons families, ons vriende. Ons wil intree vir elke persoon wat besig is om die besluite te neem wat om volgende te doen. Ek en jy moet 'n altaar oprig, sodat ons mense kan help, sodat ons die gees situasie op die plek verander, sodat mense makliker die besluite kan neem, die regte besluite kan neem. Ons wil in die geestelike riem beheer inbid vir die volgende aksies deur op elke vlak en terrein 'n altaar op te rig.
Dankie vir die van julle wat altare oprig, wat bid, wat inbid op plekke, wat die gees die mensie verander, die gees situasie verander, want dit verander die natuurlijke, dit oorspoel die natuurlijke, want dis bo dit wat voor oë is. Dankie vir die wat vir die afgelope week elke aand saam met ons gebid het. Dankie vir die wat registreer het op die webblad sy prayingsa.co.za en saam bid. Dankie vir elke een wat bid. Ons het 'n skoon bladsy vir Suid-Afrika. Ons het 'n skoon bladsy vir Suid-Afrika. Ons het 'n skoon bladsy, hoor jy my volgend? Ons het 'n skoon bladsy. Geliefde, broer, suster, wat wil jy op hierdie nuwe bladsy geskryf sien? Ek en jy moet dit maak gebeur. Ek en jy moet dit deur die geestelike inbid. Ek lees vir ons Hebreërs 13. Ekskuus, ek lees vir ons Hebreërs 13 en ek lees vir ons in vers 15. Hebreërs 13 vers 15. Ek maak verskoning dat ek so die mekaar klink. Ons lees Hebreërs 15 13 vers 15. Dankie Jean dat jy die regte versie hier sal opsit vir ons. Hebreërs 13 vers 15. Laat ons dan gedurig deur hom aan God 'n lofoffer bring. Dankie dat ons gedurig deur hom, Jesus Christus, aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Broer, suster, laat ons gedurig deur Jesus Christus vir God 'n lofoffer bring. Want dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. En ons wil in hierdie tyd kom en ons wil jou kom bemoedig. Ons wil vir jou kom sê dankie vir elke een wat die naam van Jesus Christus bely. Ons bid vir ons land. Ons bid vir ons land. Ons tree in vir ons mense. Ons tree in vir mense wat in vrees en in pyn staan. Ons tree in vir mense wat benadeel is. Ek lees vir ons 'n gedeelte uit 2 Konings en 2 Konings 6 vers 15 tot 17. Vers 15. En toe die dienaar van die man van God vroeg opstaan en uitgaan, was daar 'n leer met perde en strydwaans rondom die stad. En sy eienaar sê vir hom, ag my heer, hoe sal ons maak? Klink dit dalk of party van ons dit so gesien het? Vers 16. Maar hy antwoord, vrees nie, want die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. Vers 17. En Elisa het gebid en gesê, Here, open tog sy oë dat hy kan sien. En die Here het die oë van sy dienaar geopen, dat hy kon sien, en met eens was die berg vol perde en waans en van vuur rondom Elisa. Geliefdes, ek wil in hierdie tyd, wil ek hierdie skrifgedeelte uit die geskiedenis van Elisa, wil ek kom inbid vir ons, wil ek het vir jou kom gee as bemoediging, dat dit wat voor oë is, is voor oë, want dis wat ons sien. Maar dit wat in die geestdimensie opgestel word, deur gebed, dit wat in die geestdimensie, die slagordes in die geestdimensie wat opgestel is, dit wat vir ons is in die gees, is meer as dit wat teen ons is. Ons staan in oorwinning in die gees. Help ons. Help ons. Help ons dat ons dit sal inbid in die vlees, in die natuurlike. Dat ons sal staan op hierdie stukkie geskiedenis van Elisa. En dat ons dit sal vat. En dat ons oë geopen sal word. En dat ons sal sien dat ons geveg is nie in die natuurlike nie. Is nie vlees en bloed nie. Is geveg is in die geesdimensie. Maar die slagordes wat opgestel is vir ons, wat saam met ons is, die strydwaans met vuur rondom ons, is ver meer as dit wat voor oë is. En Here, ons wil in hierdie oggend, wil ons hierdie skrif kom vat en ons wil kom op het staan. En ons wil dit kom uitgee en ons wil dit kom gee en kom wys vir ons medegelowiges, sodat ons kan saam kan staan. Ek wil vanoggend vir jou sê, medegelowige, volgeling van Jesus Christus, die profetiese woord oor Suid-Afrika gaan staan. Ons God het ons nie verlaat nie, want ons het hom nie verlaat nie.
God het ons eerste lief gehad. Hy het 'n plan met Suid-Afrika, daar's profetiese woord vir ons land, wat nog nie in vervulling gekom het nie. Dankie vir elkeen van julle wat staan. Dankie vir elkeen wat staan. Ons is meer as die wat teen ons is. Want ons het die slagordes in die geesdimensie vir ons opgestel. Ek lees vir ons Filippense 4 vers 19. En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Jesus Christus. En ek weet in hierdie tyd, is dit vir party van ons moeilik om dit te sien. Maar ons moet dit gaan inbid. Ons moet op het gaan staan, ons moet gaan indruk by ons papa. En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. Ons bid vir nuwe planne vir ons land. Ons bid vir vindingrykheid deur die in posisies wat die volgende stap van ontwikkeling besluit. Ons staan vir planne afgebid vanuit die skatkamers van God om te vervul aan die behoeftes wat ons staan. Ons bid vir planne so uit die boks uit dat die wêreld sal gaan kennis neem van God se getrouheid en voorsiening vir ons. Ons mense in ons land. Ons bid vir die wat nog nie die lig van die wêreld gesien het nie. Ons bid vir die wat nog nie Jesus Christus se kruisdood aanvaar het nie. Ons bid vir die lig oor hulle. Ons bid dat God my en jou oor die pad sal sit van die wie nog nie die lig gesien het nie. En dat jy die lig aan hulle sal uitdra. Die lig vir hulle sal wees in hierdie tyd. Deur die gebruik van die gawes van die Gees. Die manifestering van die krag van God. Ek lees vir ons Johannes 16 vers 13 in afsluiting. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede, Jesus Christus, kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek, Jesus Christus, het die wêreld oorwin. Broer, suster, die geskiedenis het ons geleer dat daar gereeld nuwe kansen kom. Nuwe geleenthede om dit wat was oor te skryf, her te skryf, te verander. In Engels praat hulle van 'n pivot point. Ons is by so 'n plek in ons Suid-Afrikaanse geskiedenis. Ek en jy is besig om die nuwe geskiedenis vir hierdie land, dit wat nou aan gebeur is, dit wat in die dae wat kom gaan gebeur, in te bid. Ek wil jou bemoedig in Jesus naam. Wat wil jy geskryf sien in jou geskiedenis met hierdie datum as padmerker? Dra die vrede uit, sodat ons landse mense die woord van Jesus aangryp en verstaan. Ek lees vir jou weer Johannes 16:33. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê, Jesus Christus. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Broer, suster, ek en jy het 'n nuwe bladsy. Ek en jy het die geleentheid om die geskiedenis wat ons kinders se kinders sal lees oor hierdie tyd te beïnvloed en te verander. Nou in hierdie oggend is dit my hartsbegeerte om jou te kom bemoedig, om jou te kom oplig, om jou te kom wys dat dit wie vir ons is, is ver bo teen dit wie teen ons is. Moenie vaskyk teen die natuurlike nie. Ja, ek weet ons het situasies om deur te staan. Ons het moeilikheid. Ons het moeilike goed wat gebeur. Staan binne in dit. Maak seker dat dit wat jy skryf op hierdie skoon bladsy wat ons het vir jou en vir my en vir ons land in die geestelike. Maak seker dat dit wat ek en jy op hierdie bladsy skryf, ons op sal trots wees. Ons sal sien dit gebeur, manifesteer wat ek en jy in gedagte het vir ons kinders se kinders. Want ons staan op die lewende God. Ons staan in Jesus Christus, in hemelse plekke, ver bo dit wat op aarde is. Dankie vir elke een van julle wat staan. Dankie vir elke ene van julle wat daar is
vir die wat in hierdie tyd van pandemie, want rondom hierdie is ons nog binnen in die pandemie. Maar weet jy, die naam van Jesus Christus is bo elke naam. En Jesus Christus het vir my in jou die uitkomst. Hierdie pandemie is nie tot die dood nie. Here, dankie dat ons kan staan in die naam. Here, dankie dat ons mekaar kan bemoedig, dat ons kan hande vat, dat ons kan staan op die woord. Here, maar dankie dat ons met die hand kan skryf op die skoon bladsy vir Suid-Afrika. Here, help dat ons die geskiedenis sal beïnvloed, dat ons die lig sal dra, dat in die geskiedenis, wanneer ons kyk na hierdie padmerker van hierdie tyd, dat ons sal getuig dat dit die tyd is wat God Suid-Afrika laat draai het. Dat dit die tyd is wat daar 'n ingryping was, 'n bonatuurlike geestelike ingryping vir die volk, vir die mense, vir ons land, vir elke geliefde. Here, dat dit 'n dag sal wees wat mense sal kom en getuig en dan sal verwys as 'n dag wat die situasie in die land verander het. Here, dat verskillende volke en tale mekaar sal ontmoet in Jesus Christus. Dat ons sal sien dat ons nie die antwoord is nie, maar dat U die antwoord is. Dat 'n spesifieke bevolkingsgroep, 'n spesifieke mense nie die antwoord is nie, maar Here, dat U die antwoord is. Dat hierdie antwoord geestelik is en nie 'n natuurlike antwoord nie. En dat ons die geestelike moet realiseer in die natuurlike. God is liefde. God is liefde. Here, want U het vir ons so 'n mooi plan. Ons kom druk in hierdie tyd. Here, in hierdie oggend wil ek elke broer en suster wat vermoeid en belas is, wat in vrees is, wil ek kom goeie moed inpraat. Kom sê, my boetie, my sissa, kom druk in, bou 'n altaar. Kom druk in, bou 'n altaar. Bid in jou plek. Daar waar jy is, bid in wat jy vir God vra, wat jy wil hê God moet mee help, wat jy wil hê moet staan vir die nageslag om te sien in hierdie tyd. Here, help ons dat ons sal staan. Here, help ons dat ons sal inbid in die plekke waar ons nie is nie. Here, vir die plekke, ek kan dink aan KwaZulu-Natal rondom Durban. Here, die gerugte wat ons sien, die verwoesting wat ons sien. Here, help ons dat ons sal inbid, dat ons die mense wat in daai situasie is, sal help staan in die geesdimensie, omdat ons in die geesdimensie sal inbid die verandering in die mense in daardie area. Dat ons in die situasie sal inbid en die mense sal oplig, sodat hulle sal vlieg met vlerke soos arende. Here, help ons dat ons sal inbid, dat ons nie sal moeg en bemat word nie, maar dat ons sal staan vir die mense wat moeg en mat is in die situasie. Here, ons kom bid vir elke persoon wat ure en ure en ure werk op hierdie tyd om die situasie in die natuurlike te beredder. Here, in die geesdimensie wil ons 'n bydrae kom maak en hulle kom inbid. Here, vra dat hulle sal toevou met U liefde. Jesus Christus, ons bid vir U genade, U liefde, U volkome werk vir elke persoon. Here, open hulle oë dat hulle sal sien dat U die volledige, voltooide werk is. Dit is volbring. Suid-Afrika, ons roep jou tot orde in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geliefdes, gaan uit. Gaan wees die lig. In Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam met ons staan. Dat jy die moeite gedoen het om saam met ons te kom indruk in hierdie oggend. Seën jou.